Maar baie mense beleef die laaste tyd 'n disconnect, daai uitgeplak. En die Here wil vir oggend en die nagmaal is presies 'n simbool daarvan. Is dat hy plak ons weer in. En luister gou. Ingeplak wees is nie 'n gevoel nie. As kind van die Here voel ek baie keer nie ingeplak nie, maar ek is in Christus Jesus klaar ingeplak in hom. Amen. So ek aanvaar in die geloof die feit dat hy my versoen het, dat hy my ingeprop het. En dan volg my gevoelens en my emosies en al die dinge wat ek beleef, volg daar realiteit. So net waar jy sit. Kom ons bid saam. Ek wil bid vanmôre dat as daar mense is wat skeiding beleef, diskonneksie beleef, diskonneksie met God, met self, of met ons geliefdes. Heilige Gees, U kom, U is die groot connector, U is die groot versoener. En ek bid vir oggend, Here, dat deur die Heilige Gees ontvang ons die verbondswerk, die versoenwerk, die atonement, wat Christus aan die kruis betaal het, om ons vir ewig met God te versoen.